Kom ons sit so en dan bid ons saam. Here Jesus, dankie vir die geleentheid wat ons het vandag om hier te kan wees. Dankie dat ons Palm Sondag kan vier en onsself reg kry en in die regte stemming kry ook vir hierdie Paasgebeure. Dankie Here dat ons kan vier hoe U triomfantlik in Jerusalem ingestap het, hoe U koning is, koning van die heelal is. Here, dankie vir die waarheid wat U ook aan ons kom verkondig het. Dankie dat U die waarheid is, dat U die waarheid leef en dat ons U net kan volg. Here, ons kom vandag hiernatoe en daar is storms in ons lewe. Storms in ons wêrelde, storms in ons persoonlike wêreld en oral waar ons in die nuus kyk is daar storms. En Here, ons vra dat U vandag die storms in ons harte sal bedaar. Dat ons vandag werklik U sal hoor. U stem sal hoor. Dat ons vandag hier teenwoordig kan wees. Hier waar ons nou gesing het hoe wonderlik U naam is. Hoe wonderlik U is oor die hele skepping, hoe wonderlik dit is wat U vir ons gedoen het. Hoe ons gesing het dat U die konings van die konings is, die Here van die Here. Ons het Hosanna gesing, Here, en Here, ons wil vandag in hierdie teenwoordigheid in U almag en in die grootheid kom en ons harte oopmaak, dat U ook in ons lewe die waarheid kan laat groei. Dankie dat ons hier kan wees vandag, mekaar kan sien. Dankie dat ons kan lewe. Elke dag is maar net 'n geskenk uit U hand. Here, maak ons stil en kalm en rustig, dat ons werklik ook vandag U stem sal hoor. Amen. Quid est veritas? Wat is waarheid? Julle kan gaan sit. Terwyl ons kinders gaan sit, kan ons hulle sommer 'n groot hande klap gee. Hulle is wonderlik. Liewe gemeente, baie welkom by Palm Sondag. Baie welkom by hierdie geleentheid vandag waar ons saam gesels oor wat op hierdie spesiale dag gebeur het en dit ook herdenk. En ons sê dankie aan ons Sondagskool wat so awesome deelgeneem het hieraan.
Julle is regtig wonderlik. Dus altyd is dit vir my 'n groot voorreg om vanoggend ook met julle te kan gesels. En ek gaan hierdie diens weer begin met hierdie woorde wat ons nou net gesê het. Quid est veritas. Hier is die Latynse woorde vir die stelling of die vraag wat Pontius Pilatus teenoor Jesus gemaak het toe hulle gesels het. En ons vertaal dit die beste met die woorde: wat is waarheid? Nou ek het al baie keer met mense gesels, nê? En ek het nou al gehoor dat daar verskillende tipes waarhede is. Daar's jou waarheid, dit wat deur jou oog die waarheid is van 'n gebeurtenis. Daar's hulle waarheid, die ander mense se waarheid van 'n gebeurtenis, en dan is daar natuurlik die volle waarheid wat daar in die lewe is, dit wat nou regtig gebeur het. Ek wil daarom vanoggend vir julle 'n bietjie vertel van hoe ek 'n waarheid 'n bietjie sien. Ek sien waarheid, of dit lyk vir my as 'n waarheid is, soos hierdie water in hierdie beker. Wie van julle hou van water? Hou julle van water drink? Wie van julle ouers ook? Hou julle van water? Ja, water is lekker. Hier is water in hierdie beker. Dit is waar. Nee, hier's water in. As julle wil, kan julle kom proe. Dit is waar. Maar die oomblik wat ek hierdie water skuif uit hierdie beker uit en ek gooi dit in 'n glas in, dan lyk die waarheid effens anders. En as ek dit gooi in 'n koppie in, dan lyk die waarheid ook 'n bietjie anders. Stem julle saam met my? Die water lyk nou anders. Sebastian, as ek nou vir jou sal vra, jy moet vir my die koppie water optel. Wat sal jy optel? Kom tel gou die koppie water op. Wat sal jy optel? Watter een is die koppie water? Okay, daar sê. Wonderlik. Tel hom op. Okay, goed. Kom ons kyk gou-gou, nee. En dan Emia, kom jy gou hier so. Tel jy vir my die glas water op, asseblief. Daar is ons die glas water. Wonderlik. En ek dink sommige getuier kom jy gou en dan tel jy vir my die beker water op. En ek sal my botteltjie water optel. En 'n stukkie van. Elkeen van julle bevat die waarheid in julle hande. Julle elkeen het water in julle hande. Maar die manier hoe ons dit sien, verander hoe ons daarna kyk. As jy langs jou bed 'n glas water gaan sien, gaan jy dink dis ietsie wat ek kan drink vanaand en dit is vir my. As jy net die beker gaan sien, gaan jy wonder, waar is die glas? Nee. Of as jy net 'n koppie sien, gaan jy wonder hoekom is die water koud? Want gewoonlik is daar kookwater in 'n koppie. Dankie, julle kan gaan sit. Die vraag wat is waarheid of wat is waar, is daarom eintlik 'n baie filosofiese vraag, soos ons nou gekyk het hoe hierdie waarheid op verskillende maniere in verskillende houers is, nê? En dit vra die vraag oor wat is regtig nou hier besig om te gebeur. Dit lyk vir my asof 'n waarheid of 'n gebeure anders lyk hang of hoe jy daarna kyk en hoe dit aan jou vertel word of hoe jy beïnvloed word om dit te sien. Nou ja, ek wil julle nou eers 'n bietjie vertel van 'n man met die naam van Pilatus. Wie van julle het ooit gehoor van Pontius Pilatus? Steek julle hand op. Wie van julle het al gehoor van? Pappa en mamma, ouers, groot mense in die kerk, julle kan ook hand opsteek. Pontius Pilatus. Dis 'n wonderlike, dis 'n sterk naam, nê. Nou Pontius Pilatus was die goewerneur van Jerusalem. Kyk, kom ons sê gou Jerusalem, weet jy Jerusalem, weet jy? Alright. Pontius Pilatus was die goewerneur van Jerusalem en die beste manier hoe ek sy rol kan verduidelik vir ons almal hier in die kerk is, Pontius Pilatus was soos die skoolhoof van Jerusalem gewees. Hy het mooi gekyk wat alles besig was om te gebeur. En dis omtrent hoe hulle sê hy kon gelyk het, hierdie ou wat hier so sit, nê. Maar Pontius Pilatus was skoon de mekaar gewees, net soos al die mense vanoggend in die kerk deur mekaar was. Toe ons aan die een kant Hosanna gehoor het en afkom, almal was soos dit is wat vandag moet gebeur, die kinders moet Hosanna sê en in die kerk inkom, het toe ewe skielik kom hier, kruisig hom in. Nou Pilatus was baie de mekaar gewees. Nou ek wil vertel julle hoekom. Want Sondag het die mense ingekom en hulle het geskree, Hosanna, prys hom, wat in die naam van die Here kom, prys hom, koning van Israel, Hosanna, Hosanna, en die hele stad was bly.
Nou, gee vir my julle grootste smile. Grootste smile almal, bly. En gaan woe. Dis hoe die stad was, almal was bly gewees, nê? Nee, daar sou staan in Johannes 12 vers 12 tot 13. Die volgende dag het die groot menigte mense wat na die fees toe gekom het gehoor dat Jesus na Jerusalem toe kom. Hulle het palmtakke gevat en hom tegemoet gegaan en uitgeroep: Prys hom, loof hom wat in die naam van die Here kom en die koning van Israel. Die hele stad was bly gewees, want Jesus is hier. En toe ewe skielik, Vrydag, skree die mense: Kruisig hom. En die hele stad is in rep en roer. En almal is kwaad. Wys my gou 'n kwaad gesig. Het ek gesien hoe lekker kwaad gesig. Ek is kwaad. Vrydag was almal kwaad. Die hele stad was in rep en roer. Almal was net baie kwaad gewees en onrustig. En Pontius Pilatus het hierdie storie gekyk en het gewonder, wat gaan nou aan? In Johannes 19 vers 13 tot 15 staan daar: Toe Pilatus dit alles hoor, het hy vir Jesus buite toe gebring en op die regsbank gaan sit, op die plek wat Kliptras genoem word, in Hebreëus Gabata. Dit was die voorbereiding vir die Paasfees en dit was omtrent 12 uur die middag. Hy sê toe vir die Jode: Hier is julle koning, maar hulle skreeu: Vat hom weg, kruisig hom. Toe vra Pilatus vir hulle: Moet ek julle koning kruisig? Luister mooi wat sê die priesterhoofde. Hulle sê: Ons het nie 'n koning nie, ons het net die keiser. Jong, ek sê vir julle, Pilatus was seker baie die mekaar. Natuurlik na hierdie gebeur het Pilatus toe vir Jesus oorgegee om gekruisig te word. Iewerster moes die waarheid wat mense oor Jesus geglo het, verander het tussen Sondag en Vrydag. Iewers moes die manier hoe die mense Jesus gesien het en wat hulle van Jesus geglo het, verander het van Sondag na Vrydag. Dis al manier hoe mense op Sondag skree Hosanna en op Vrydag skree kruisig hom. Ek het 'n vermoede oor wat gebeur het. En ek wil gou 'n bietjie vir julle my vermoede vertel. En ek gaan dit dus op 'n manier vertel wat ons almal dit kan verstaan. Wie van julle het al ooit gehoor van 'n kinderstorie? Steek gou 'n bietjie julle hande op. Julle weet mos hoe begin 'n kinderstorie, nê? Dit is van, het jy gehoor? Moet vir niemand sê nie, maar het ek nou iets op vir jou te vertel? Nee, ek sien hulle lag lekker, maar dit is, julle gaan nie glo wat nou hier gebeur nie, nee, julle ken dit mos. En dan kom die storie. Het julle gehoor? Dominee Brahms se toonhaal vrot af. Regtig? Ja. Ek gaan die volgende persoon sê, Dominee Brahms se toon vrot af. Het jy dit gehoor? Regtig? Ja. Het jy gehoor, Dominee Brahms se toon vrot af en dis 'n hoogs aansteeklike siekte. Jy kyk net vir hom, gaan al jou tone afval. Regtig? Ja. Het jy gehoor, Dominee Brahms was in die Amazone gewees en daar het 'n vreemde vis hom op sy toon gebyt. Toe kry hy 'n eeueoue siekte en nou vrot sy toon af. En as jy net vir hom kyk, hoe is dit op die TV? Gaan jou toon ook afrot. En dan mense maak hulle maak 'n standpunt dan nou met hierdie kinderstorie. Ewe skielik verstaan Dominee Brahms nie, hoekom wil niemand met hom gesels nie? Die kerk is leeg, niemand is hier nie. Ek verstaan nie wat aangaan nie. Ek vra mense sê, ek wil nie nou met jou praat nie. Jy weet, niemand weet wat aangaan nie. En op die ou einde van die dag het ek eintlik net my toon gestamp. En my naal val af, want julle almal het hulle toon gestamp en julle naal afgeval. Die probleem met 'n kinderstorie is dit is nie veel gepla met die waarheid nie. Stem julle saam? Hoe meer sappig en crazy 'n kinderstorie is, hoe vinniger versprei daai onwaarheid.
hoe vinniger versprei daai storie. Nou julle, ek wil julle vertel, daar was mense gewees, daar was Jode in die Joodse raad gewees. Nou kom ek vertel julle gou, wie is hierdie mense hierso? Dis die Joodse raad, né? Nou die Joodse raad het mense gehad, wat priesters was in dit, en fariseërs, en skrifgeleerdes, en sovoorts, né? En familiehoofde. Nou, die ding is, die beste om dit vir julle te beskryf is, dit was al die belangrike mense van daardie tyd gewees. Al daai belangrike mense van daardie tyd, hulle het nie baie van Jesus gehou, en van die dinge gehou, wat Jesus vir die mense geleer het nie. Sien, al hierdie belangrike mense, het baie mag gehad. So as hulle vir mense gesê het, spring, dan vra die mense, hoe hoog? En hoeveel keer? Hulle het baie mag gehad. En hulle het hierdie mag gehad, hulle kon vir mense sê wat om te doen, want hulle het gesê, hulle tree op in die naam van God. So God het vir hulle gesê, julle moet dit doen, en dan moet julle dit doen. So dis God wat aan hulle die mag gee en die autoriteit gee, om die dinge te doen wat hulle kan doen. En nou kom Jesus hierso, en Jesus leer die mense van 'n heeltemal nuwe wêreld, van 'n nuwe koninkryk, van liefde, van vergifnis, van genade, van 'n wonderlike nuwe lewe, en op 'n groot manier bedreig Jesus hierdie Joodse mense se wêreld. Ewe skielik gaan al hulle mag verloor, gaan hulle nie meer vir mense kan sê wat om te doen nie, en dan, wat maak hulle dan? En julle, toe probeer hierdie slim mense heeltyd om vir Jesus uit te vang. Hulle wil heeltyd hê Jesus moet iets verkeerd sê, want dan het hulle iets teen hom, want hulle wil Jesus uit die prentjie uitkry. Hulle wil nie hê Jesus moet meer praat nie, want hulle hou nie van dit wat Jesus gesê het nie. En hulle het heeltyd probeer, en hulle kon dit net nooit regkry nie, want Jesus was te slim vir hulle. Julle, en eendag, toe is hierdie Joodse mense bymekaar, en toe gebeur die volgende, julle gaan my nie glo nie. Ons lees dit in Johannes 11, daar staan, baie van die Jode wat na Maria toe gekom en gesien het wat Jesus gedoen het tot geloof in hom gekom. Maar party van hulle het na die fariseërs toe gegaan en vir hulle vertel wat Jesus gedoen het. Die priesterhoofde en die fariseërs het toe die Joodse raad, wat ek julle van vertel het, bymekaar geroep en gesê, wat gaan ons doen? Hierdie man doen baie wondertekens. As ons hom so laat aangaan, sal al die mense in hom glo, en dan kom verwoes die Romeine hierdie heilige plek en maak ons nasie tot niet. Hoor gou wat sê hulle in vers 53. Van daardie dag af was hulle vasbeslote om Jesus dood te maak. Kan julle dit glo? Van daardie dag af was die Joodse raad op 'n mission om Jesus dood te maak. Maar o gats julle, hulle kon dit nie net doen nie, nê? Hulle kon nie net gaan en Jesus doodmaak nie, nee. Daar was baie mense gewees wat al reeds in Jesus geglo het, nê? So as hulle net Jesus sou doodmaak, sou die volk in opstand kom teenoor die Joodse raad en teenoor die tempel en die mense, nê? En hulle kon dit ook nie doen nie, want hulle wette het hulle nie toegelaat om dit te doen nie. So hulle moes toe 'n plan maak. En hulle plan was gewees om Jesus ongeloofwaardig te maak. Wat beteken dit? Dit beteken hulle plan was om Jesus uit te maak as hierdie groot krimineel, as hierdie groot misdadiger, wat hierdie slegte goeders doen en sê, sodat die mense in opstand kom teen Jesus, sodat Jerusalem Sondag skree Hosanna en Vrydag skree kruisig hom, sodat die mense self sal sê, kruisig hom, en dat hulle op so 'n manier die Romeine kan forceer om Jesus dan nou te kruisig. So wat het hulle eintlik beplan om te doen? Hulle het eintlik beplan om 'n klomp kinderstories oor Jesus te laat gebeur. En 'n klomp kinderstories oor Jesus te laat loop, sodat mense dit kan begin glo. En hulle gee mos nie om oor die waarheid nie, nê? Al wat dit moet doen is net genoeg lyk, asof Jesus hierdie groot misdadiger is wat teen die Jode jou beskerm. En dan sal die mense self eis, kruisig hom. Wat hulle wou doen, is dat hulle Jesus
wou maak asof hy die groot misdadiger is. So elke kinderstorie begin iewers, nê. Toe ek julle my voorbeeld gegee het, was dit dat ek my toon gestamp het en iemand het gesien het en gesê het, my toon vol, nê. Nou, hulle kinderstorie het waarskynlik begin toe hulle Jesus gevange geneem het. Sien, Jesus was nie 'n gewelddadige mens en 'n gevaarlike ou nie. Hulle het nie nodig gehad om Jesus so erg in hegtenis te neem met die hele tempel wag en al hierdie mense nie. So toe almal hier by Jesus aankom en hulle neem hom in hegtenis met al hierdie mense en al hierdie kettinge en alles, toe sê die mense, hierdie ou is seker baie gevaarlik, nê. En toe vat hulle Jesus en hulle verhoor hom en hulle sê klomp goed oor Jesus en soos die mense dit hoor, begin hulle te sê, hierdie ou is daarom seker 'n slegte mens. Hoor wat sê ons leiers vir ons oor hierdie man. Ons moet dit seker begin glo. Hierdie is baie slegte dinge. Nee. Weg met Jesus, weg met hom, kruisig hom, vat hom weg. Dis wat die Jode gedoen het. Op 'n manier het hulle dit reg gekry om die hele stad in rep en roer te kry om Jesus te laat kruisig. Hoe het hulle dit reg gekry? Hulle het die waarheid verdraai. Julle sien, kom ek vertel julle gou 'n waarheid. En hierdie is so waar, sodat ek vandag voor julle staan. Jesus is koning. Jesus is koning. En hy het vir Pilatus ook gesê, hy is koning. En dis die wonderlikste ding in die wêreld dat Jesus koning is. Maar, die Jode het gemaak, asof Jesus wat koning is, 'n slegte ding is. Hulle het die waarheid gedraai, sodat dit lyk vir jou asof dit 'n slegte ding is dat Jesus koning is. En op die ou einde van die dag, kan julle mooi hoor, kan julle onthou waar daar gestaan het, op die ou einde van die dag, het die Joodse raad, die feit dat Jesus is koning, dat hy koning is, juis gebruik om Pilatus te oorreed om Jesus te laat kruisig. Want julle sien, Pilatus was in diens van Romeine, van Rome gewees, nê? So, as daar iemand anders gesê het, ek is nou koning, was dit seker 'n bedreiging vir die keiser gewees, nê? So as jy nou die baas is van Jerusalem, en hier kom iemand en sê, ek is koning, moet jy iets doen. So die mense sê reguit vir Pontius Pilatus, ons het nie 'n koning nie. Hoor wat sê die Jode? Ons het nie 'n koning nie. Ons het net die keiser. En so druk hulle toe Pontius Pilatus se hand, en daar moet hy Jesus oorgee. Hy is vasgekeer, hy kan niks meer anders doen nie. Die waarheid dat Jesus koning is, het die Jode so verdraai, dat dit die aanklag teen hom geword het. Dit is hoe jy Sondag Hosanna skree, en Vrydag kruisig hom. Ons moet hierby leer, want vandag nog is dit so. Net soos die Jode mense probeer oortuig, dat Jesus nie waar is nie, probeer die duiwel en baie mense en organisasies ons vandag nog oortuig, dat Jesus nie waar is nie, en dat ons nie die ware en die goeie lewe lei as ons Christene is nie. Daar is baie slim mense wat slim teorieë en redenasies en filosofieë het, en ons kry dit op verskillende plekke. Ons kry dit in boeke, en ons kry dit in artikels, en ons kry dit op social media, en ons kry dit op ons selfone met videoetjies, en ons kry dit in koerantberigte, en ons kry dit met publieke sprekers, en ons kry dit soms so tussen alles deur wat ons ook sien in die lewe, nê. Waar mense ons probeer oortuig, Jesus is nie waar nie, en dat die waarheid wat ons mee lewe, die feit dat ons Christene is, en ons lewe op 'n spesifieke manier lewe, nie reg is en nie waar is nie. Ons moet kyk daarna dat mense nie Jesus se waarheid, en ons waarheid as Christene, by ons kom steel nie. Party mense is reguit daaroor. Hulle sal reguit vir jou sê, nee, wat glo jy nog in hierdie Jesus dinge? En ander mense sal dit so agter die skerms doen, soos wat die Jode gedoen het. Jy dink dalk jy volg iemand goed, jy dink dalk jy doen die regte ding, maar agter die skerms vibreer hulle jou harte by Jesus steel. Enige iets wat iemand vir jou sê om te doen, wat nie is wat Jesus vir jou gesê het om te doen nie, wat nie is wat jy leer 'n Christen mens of 'n Jesuskind moet doen nie, is verkeerd. Dit is nie die waarheid nie. Maak nie saak hoeveel slim dinge hulle sê nie. Hulle probeer jou waarheid steel. Hulle probeer met jou maak wat die Jode met die mense in Jerusalem gemaak het. Dat jy Sondag skree, Hosanna,
en Vrydag geskree, kruisig hom. Ek dink, tot 'n groot mate, het dit klaar in ons wêreld gebeur. En dit is hoekom ons soveel hartseer, en pyn, en verwoesting, en swak morele waardes, en depressie, en angs, en al hierdie slegte dinge is, en korrupsie is, en al hierdie slegte dinge in ons wêreld. Ek dink die mense het 'n bietjie die waarheid verloor. Die vraag is, wat maak ons nou? Want ek het nou vir julle 'n groot klomp dinge hier gesê, so hoe maak ons nou? Hoe weet ons wat is waarheid en of ons op die regte pad is? Ek wil graag teruggaan na die begin van hierdie preek toe ek in 'n vreemde snaakse taal gepraat het. En ek gesê het, quid est veritas. Wie weet wat se taal is hierdie? Wie kan raai? Ek hoor so hierdie, steek jou hand op, ek kan hoor. Wat sê jy? Latyns. Ja, dat sê, baie geluk, jy is heeltemal reg, dit is Latyns. En quid est veritas vertaal ons met wat is waarheid. So, waar kom hierdie woorde spesifiek vandaan? Hierdie is die woorde wat Pontius Pilatus, jy onthou nou wie dit is, né? Dis 'n ou daarvoor wat die basis van Israel die hoof is. Dis die woorde wat Pontius Pilatus vir Jesus gesê het, toe hy met Jesus gepraat het. Nou julle hier is nou die punt van die preek, julle moet nou mooi luister, okay? Right. Pilatus was ons nou baie die mekaar gewees. Hy het nie geweet wat hier aangaan nie. Hoe maak hy kop of stert uit van iemand wat in Sondag dit skree en Vrydag dit skree? Hoe maak hy kop of stert uit van wat aangaan? Dit lyk nie asof die mense weet wat aangaan nie. En hy roep toe vir Jesus en hy praat met Jesus en hy sê, Jesus, jy moet nou vir my verduidelik wat gaan hier aan. En in die gesprek wat Jesus praat, aan die einde van daai gesprek, toe vra Pilatus vir hom 'n vraag. En in daardie vraag lê die antwoord. Kom ons gesels. Johannes 18 vers 28 tot 38 sê, toe het hulle vir Jesus van Caiaphas af na die amptswoning van die goewerneur toe gebring. Dis nou Pilatus. Dit was die môre vroeg. Hulle het self nie in die amptswoning ingegaan nie, sodat hulle nie onrein sou word nie, maar die Paasmaaltyd sou kon eet. Pilatus het buite na hulle toe uitgegaan en gevra, watter aanklag bring julle teen hierdie man in? Hulle het hom geantwoord, as hy nie 'n misdadiger was nie, hoor hoe antwoord die Here hom, as hy nie 'n misdadiger was nie, sou ons hom nie julle toe uitgelewer het nie. Pilatus sê vir hulle, vat julle hom en veroordeel hom volgens julle wet. Maar die Jode sê vir hom, ons mag nie iemand teregstel nie. Dit het gebeur sodat die woorde van Jesus vervul kon word, wat hy gesê het toe hy aangedui het op watter manier hy sou sterwe. Pilatus het toe weer in sy amptswoning ingegaan en Jesus geroep en vir hom gevra, is jy die koning van die Jode? Jesus het hom gevra, vra u dit uit die eie, of het ander dit vir u van my gesê? Ek is mos nie 'n Jood nie, antwoord Pilatus. Dit is jou volk en jou priesterhoofde wat jou aan my uitgelewer het. Wat het jy gedoen? My koninkryk is nie van hierdie wêreld nie, antwoord Jesus. As my koninkryk van hierdie wêreld was, sou my onderdane geveg het, sodat ek nie aan die Jode uitgelewer sou word nie. Maar nou is my koninkryk nie van hier nie. Dan is jy tog wel 'n koning, vra Pilatus. Dit is soos u sê, ek is 'n koning, antwoord Jesus. Ek moet oor die waarheid getuienis aflê. Hiervoor is ek gebore en hiervoor het ek na die wêreld toe gekom. Elkeen wat die waarheid tot aan die waarheid behoort, luister na wat ek sê. Pilatus sê, wat is waarheid? En toe hy dit sê, gaan hy weer uit na die Jode toe en sê vir hulle, ek vind geen skuld in hom nie. Wat het hier gebeur julle? Pilatus wil weet wat die waarheid is. Wat gaan regtig hier aan? En om dit te bepaal, vra hy vir Jesus 'n klompie vrae. En hy vra vir Jesus, is jy 'n koning? Jesus antwoord ja, maar dadelik na Jesus gesê het hy is koning, kom sê hy wat hy kom doen het. Hy het mense kom vertel van die waarheid. Hy het mense kom leer wat reg is. En hy het mense kom uitnooi om hom te volg in die waarheid. Dis wat Jesus kom doen het. Hy het mense kom uitnooi om deel te word van sy koninkryk. Hy is koning. En toe Pilatus het klaar met hom gesels, toe vra hy die vraag, quid est veritas? Wat is waarheid? Toe Jesus nou klaar vir hom verduidelik het presies wie hy is en wat hy kom doen het, toe eindig Pilatus met hierdie filosofiese vraag.
Maar ons weet wat is die waarheid. Nee, weet julle wat is die waarheid? In Johannes 14 vers 6 staan daar, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader toe nie, behalwe deur my nie. Jesus is die waarheid. Jesus het nie net kom ons vertel van die waarheid nie. Jesus het vir ons die waarheid kom lewe. Hy het vir ons kom wys wat om te doen. Hy het vir ons gebore geword. Die waarheid het kom lewe. Die waarheid het vir ons kom wys wat die weg is. Die waarheid het tussen ons kom loop. Jesus is waar en hy het kom gebore word om vir jou te wys, ek is waar. Volg my. Luister na wat ek sê, dan sal jy gered word. Jesus is die waarheid. As jy die groot vraag vra, die groot filosofiese vraag vra in die wêreld is wat almal altyd vra, what is true? Wat is waarheid? Jesus is waarheid. En die interessante deel wat ek nou vir julle gaan wys is dat juis in die vraag wat is waarheid is die antwoord. Kom ek wys julle. Die waarheid staan voor Pilatus en Pilatus sien dit nie. Wat is waarheid? Kan ons vertaal in Latyns met die woorde quid est veritas. Nou as ons al hierdie lettertjies vat van quid est veritas en ons gooi dit in 'n mandjie. So ons vat die Q en ons vat die I en ons vat die D en ons vat die I en D en ST en ons het alles bymekaar. Nou dit is 'n mandjie, né? En ons maak 'n nuwe sin met dieselfde letters. Staan daar est verqui adest. Okay? Ook in Latyns, né? So jy kan nou saam met my kyk. Daar's die est, daar's die est, V I R Q I A, daar's die A D, daar's die D E S T. So daar's die S en die T wat daar is. Okay? So alle letters van quis est veritas het ons gebruik in est verqui adest. Wil julle weet wat sê est verqui adest? Die man wat hier is. In Engels, the one who stands here. So wat is waarheid? Vra Pilatus. Die man wat hier is. Mens noem die ding wat hier gebeur het 'n anagram. So reg voor Pontius Pilatus staan die waarheid. En in sy vraag is die antwoord. Dis cool, né? Die waarheid staan reg voor Pilatus. In ons lewe wonder ons soms, wat is nou die waarheid? Wat is die regte ding om te doen? Wat is die manier hoe ons behoort te lewe? Hoe behoort ons elke dag in te rig? Ons het baie van hierdie vrae. Ons weet nie altyd wat die antwoord is nie, maar in die vraag oor wat is waar, staan Jesus en Jesus sê ek is die waarheid, die weg en die lewe. En in jou lewe behoort jy die volgende te doen. Jy behoort die volgende vir jouself te sê, Jesus is die waarheid, glo hom. Enige iemand wat iets anders vir jou wil vertel, as dat Jesus die waarheid is, of dat Jesus se weg nie die regte manier is nie, is verkeerd. Jy kan die Bybel lees en jy kan alles in die Bybel volg, en elke ding wat jy in die Bybel volg, en elke ding wat Jesus vir jou geleer het, kan jy in jou lewe toepas, en niks van dit sal verkeerd wees nie, want Jesus is volmaak. So hy is die waarheid, glo hom. Jesus is die koning, gehoorsaam hom. Jesus sê in hierdie gedeelte, hy is die koning, so as jy sê, Hosanna, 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 prys hom, die koning van Israel, Jesus is jou koning. En as jou koning vir jou sê om iets te doen, wat doen jy? Jy gehoorsaam hom. So jy moet gehoorsaam wees aan Jesus, heel eerste in jou lewe. Jesus is die weg, volg hom. Daar waar Jesus heen gaan, daar waar Jesus geloop het, daar waar Jesus sy voetspore gelos het, volg in dit. Dis die regte pad, dis die goeie pad, dis die veilige pad. Dis die mooi pad om te loop. Volg Jesus. As jy nie weet waar om te gaan nie, gebruik maar ware noord, en dit is Jesus. As jy nie weet wat om te doen in 'n situasie nie, gaan terug na die Bybel toe en sê, wat sou Jesus hier gedoen het? En volg sy voorbeeld. En die laaste een, Jesus is die lewe, aanbid hom. Jesus gee ons 'n nuwe lewe, 'n ander lewe. En hy is die een wat waardig is, dat ons op ons knie sal buig, en vir hom sê, U is my koning. Ek prys U, en ek loof U naam. En dis wat ons vanoggend gedoen het, ons lekker saam gesing het. Ons het gesing, hy is die koning van die konings. Hosanna, Hosanna, Hosanna aan die hoogste. Dis wat ons kom doen, hier in die kerk. Ons aanbid Jesus. Hy is die weg, die waarheid en die lewe.
Ek sluit af met die woorde. Quid est veritas? Wat is waarheid? Die man wat hier is, die een wat gekom het, Jesus is die waarheid. Kom ons bid saam. Here Jesus, baie dankie dat ons vandag hier kan wees en dankie dat ons kon hoor hoe U die weg, die waarheid in die lewe is. Here, help ons om die waarheid wat ons in glo, die waarheid wat in ons harte bly, help ons om dit te bewaar teen al die aanvalle van die bose. Help ons om dit suiwer te hou en dat ons nie mense wat vir ons allerlei ander stories vertel eerder sal volg nie, maar dat ons U altyd sal volg. Dat U ons koning sal wees, dat U ons Here sal wees en dat U altyd die een sal wees wie se waarheid ons volg. Here, help ons om nie na allerlei klomp ander stories te luister nie, stories wat soveel kere nie eers gebaseer is op die waarheid nie. Help ons om te onthou dat ons het die waarheid, ons het die regte storie, ons weet waar dit regtig gaan, en help ons om dit ook met die wêreld te deel. Dankie Here dat ons vandag hierdie kon deel, en ons hierdie kon vier. Seën ons elkeen ook in hierdie Paasfees. Amen.